die weerklinkende sederbome van Rusland. Boek 1, Anastasia, hoofstuk 4, Wie is hulle? Na 3 dae by Anastasia waar ek waargeneem het hoe hierdie vreemde jong vrou alleen woon in die ver afgeleë taiga, het ek so klein bietjie begin verstaan van haar tipe lewensstyl. Dit het my laat eindig met meer vrae rakende ons eie lewensstyl. Een van die vrae spook nog steeds by my. Is ons systeem vir opvoeding en grootmaak van kinders voldoende vir hulle om die doel vir ons bestaan te begryp, om elke individueel se lewensprioriteite in die korrekte orde te kry? Help of verhinder dit ons vermoë om sin te maak van die mens se wese en doel? Ons het 'n uitgebreide opvoedkundige systeem opgestel. Dit is op die basis van hierdie systeem dat ons, ons kinders en mekaar leer. Voorskool, laerskool, hoërskool, universiteit en nagraadse kwalifikasies. Dit is hierdie systeem wat ons in staat stel om goed te ontwerp, om in die ruimte te vlieg. Ons rig ons lewens in volgens dit. Met behulp daarvan probeer ons om vreugde vir onsself te skep. Werk dit regtig? Ons streef om die kosmos te deurgrond en die atoom, tesame met allerhande vreemde verskynsels. Ons hou daarvan om dit in diepte te bespreek en te beskrywe in sensasionele stories in beide die populêre media en wetenskaplike publikasies. Maar daar is een verskynsel wat, vir een of ander rede, ons met alle mag probeer vermy, desperaat probeer vermy. Mens kry die indruk dat ons bang is om daaroor te praat. Ons is bang, sê ek, want dit kan so maklik die wind uithaal uit die algemeen aanvaarde sisteme van opvoeding en wetenskaplike afleidings en 'n bespotting maak van die realiteit van ons lewenservarings. Ons probeer voorgee dat so 'n verskynsel glad nie bestaan nie, maar dit bestaan. Dit sal aanhou bestaan, maak nie saak hoe ook al ons wegdraai van dit of dit vermy nie. Het dit nie tyd geraak dat ons dit van naderby beskou en miskien deur die kollektiewe moeite van al ons menslike gedagtes saam 'n antwoord te verkry op die volgende vraag: indien jy al ons groot denkers, sonder uitsondering, mense wat geloofsstudies geformuleer het, allerhande soorte studierigtings wat die grootste gedeelte van die mensdom volg of poog om te volg, hoekom is dit dat voor die formulering van hulle wyshede hulle askete geword het, in afsondering gegaan, in baie gevalle na woude, nie na 'n supergoeie akademiese instelling nie, maar let wel, na die woude. Hoekom het die Ou Testamentiese Moses in die bergagtige bosse ingegaan voordat hy die wysheid van die 2 kliptablette aan die mensdom gegee het? Hoekom het Jesus Christus weggegaan van sy disippels na die woestyn en later verheerliking ervaar op die berg? Hoekom het 'n man genaamd Siddhartha Gautama, wat in die 6de eeu voor Christus in Indië geleef het, 7 jaar alleen in die woude gespandeer, waarna hierdie kluisenaar uit die woude terug na die beskawing gekom het, toegerus met 'n volledige stel leringe, wyshede wat tot vandag toe baie eeue later die gedagtes van mense beïnvloed en opwek? Mense bou groot tempels en noem hierdie wyshede boeddhisme. Die man het uiteindelik begin bekend staan as Boeddha. Wat van ons nie so verre voorvaders, nou bekend as geskiedkundige mense, mense soos Serafim Sarovski of Sergei Radonezhsky, hoekom het hulle ook hulle onttrek en in die woude gaan bly, en hoe was hulle in staat na 'n kort tydperk om die hoogste vlak van wysheid te bekom, sodat konings van die wêreld lang reistogte onderneem het deur onbekende wildernisse om hulle raad te bekom? Kloosters en magnifieke tempels was opgerig op elk van hulle afsonderingsplekke. Dus byvoorbeeld trek die Trinity Sergiev Klooster in die dorp Sergiev Posad naby Moskou duisende besoekers elke jaar. Dit alles het begin met net een kluisenaar. Hoekom? Wie of wat het veroorsaak dat hierdie mense hulle wysheid bekom? Wie het aan hulle die kennis gegee? Wie het hulle nader gebring aan die begrip van die essensie van die lewe? Hoe het hulle gelewe? Wat het hulle gedoen? Waaraan het hulle gedink terwyl afgesonderd in die woude? Dis hierdie vraag wat my besig gehou het vir 'n tyd na my geselskap met Anastasia.
Na ek alles bestudeer het wat te doen gehad het met kluisenaars, selfs vandag nog het ek nie antwoorde gevind nie. Hoekom was daar niks geskrywe oor hulle afgesonderde ervarings nie? Die antwoorde, dink ek, moet gesoek word as 'n kollektiewe poging. Ek probeer die gebeure van my 3-dag kuier in die Siberiese woud en my indrukke vanuit my ervaring met Anastasia beskryf. In die hoop dat iemand die omvang van hierdie verskynsel beter sal verstaan en dan 'n meer beskrywende prentjie van ons manier van lewe sal saamstel. Vir nou, op die grondslag van alles wat ek gesien en gehoor het, is daar net een ding wat kristalhelder is vir my. Mense wat in afsondering in die woude lewe, insluitende Anastasia, sien wat aangaan in ons lewens vanuit 'n heeltemal ander oogpunt as ons. Sommige van Anastasia se idees is reël reg die teenoorgestelde van wat algemeen aanvaar word. Wie is nader aan die waarheid? Wie kan oordeel? My taak is om eenvoudig net te vertel wat ek gesien en gehoor het en ander die geleentheid te bied om met die antwoorde voor in dag te kom. Anastasia woon heeltemal alleen in die woud. Sy het geen huis om haar eie te noem nie. Sy trek nie juis klere aan nie en gaar geen voorrade op nie. Sy is die nageslag van mense wat hier gelewe het vir duisende jare en verteenwoordig wat letterlik as 'n hele ander beskawing gesien kan word. Sy en die soos sy het oorleef tot vandag toe deur gebruik te maak van die mees wysste moontlike plan van aksie. Heel moontlik die enigste moontlike korrekte plan van aksie. Wanneer hulle tussen ons is, smelt hulle saam in. Probeer om nie anders te lyk as die gewone mens, maar in hulle gewone woonplekke smelt hulle in saam met die natuur. Dit is nie moontlik om hulle woonplekke maklik op te spoor nie. Inderdaad word die mens se teenwoordigheid in sulke plekke net verraai dat die plek mooier en beter versorg is, soos Anastasia se plek byvoorbeeld. Anastasia is hier gebore en is 'n integrale deel van haar natuurlike omgewing. In kontras met ons gevierde askete, het sy nie tydelik vertrek na 'n woud nie, soos hulle nie. Sy is gebore in die taiga en besoek ons wêreld net vir klein rukkies, wat as 'n geheimsinnige verskynsel voorgekom het, die angs wat oor my gekom het, my bewussyn laat verloor het toe ek Anastasia probeer besit het, het gebleik om 'n eenvoudige verklaring te hê. Soos wat ons 'n kat, hond, olifant, dier, valk ensovoorts mak maak, is alles hier rond getem. Hierdie alles kan nie toelaat dat enige iets slegs met haar gebeur nie. Anastasia het my vertel dat toe sy gebore was en voor sy 'n jaar oud was, het haar moeder haar reeds alleen gelos op die gras. Het jy nie doodgegaan van die honger nie, vra ek. Die taiga kluisenaar het my eers verras aangekyk, maar verduidelik. Kos moet geen bekommernis vir mens wees nie. Mens moet eet net soos mens asemhaal. Geen aandag skenk aan voeding. Nie mense gedagtes laat wegdwaal van meer belangrike dinge nie. Die Skepper het daardie taak oorgelaat aan ander, sodat mens kan leef as mens en sy lewensbestemming kan voltooi. Sy klap haar vingers en net daar duik 'n eekorntjie reg langs haar op en wip op haar hand. Anastasia lig die diertjie op tot sy bekkie en haar mond bymekaar is en die eekorntjie sit vanuit sy bekkie 'n reeds uitgedopte sederneet in haar mond. Dit het nie as iets buitengewoon voorgekom nie. Ek het onthou hoe by die akademiese kompleks naby Novosibirsk 'n klomp eekorntjies gewoond was aan mense en sou bedel vir kos van die verbygangers. Hulle het selfs kwaad geword as niks vir hulle gegee was nie. Hier het ek net die truwaardse gesien gebeur, maar hierdie was die taiga, en sê ek. In die normale wêreld, ons wêreld, is alles anders georden. Jy, Anastasia, kan maar probeer jou vingertjies klap by 'n privaat kiosk, of selfs op 'n drom slaan, geen een sal vir jou enige iets gee nie, maar hier sê jy die Skepper het alles so ontwerp en besluit. Wie is te blameer indien die mens besluit het om die Skepper se oorspronklike ontwerp te verander? Of dit nou vir goed of sleg is, is vir jou om te besluit. Hierdie was die soort geselskap wat ek met Anastasia gehad het op die vraag oor menslike voeding. Haar standpunt is eenvoudig. Dit is sonde om gedagtes te spandeer op dinge soos kos en sy dink nie daaraan nie. Vir ons in ons beskaafde wêreld is ons verplig om daaroor te dink.
Ons weet vanuit boeke, verslae in die media en TV-programme van baie voorbeelde van klein kindertjies wat hulle self alleen in die wildernis bevind het, wat uiteindelik deur diere groot gemaak is. In hierdie geval het generasies van mense hulle permanente woning hier gemaak en hulle verhouding tot die diereryk is verskillend van ons sin. Ek vra Anastasia, hoekom kry jy nie koud nie terwyl ek hier in 'n warm baadjie sit? Omdat, antwoord sy, die liggame van mense wat hulself heel dag toemaak in klere en dit beskerm teen koue en hitte, al hoe meer hulle vermoë verloor om aan te pas by veranderinge in hulle omgewing. In my geval het hierdie vermoë van die mens se liggaam nie verlore gegaan nie en dus het ek geen behoefte vir enige klere nie. Hoofstuk 5 'n slaapkamer in die woud. Ek was glad nie toegerus om te oornag in die wilde woud nie. Anastasia het my in die bed gesit in 'n tipe grot, wat uitgehol was uit die grond. Doodmoeg na my vermoeiende staptog het ek vinnig aan die slaap geraak. Met my wakker word slag het 'n gevoel van saligheid en geborgenheid om my gehang, so al asof ek in 'n magnifieke gerieflike bed slaap. Die grot of skuilgat was ruim, die vloer bedek met klein veeragtige sedertakkies en droë gras wat die ruimte gevul het met 'n aangename aromatiese geur. Soos ek my uitrek en my ledemate strek, raak my hand aan 'n harige pels en onmiddellik dink ek dat Anastasia seker 'n jagter moet wees of so iets. Ek beweeg nader na die harige pels, druk my rug teen die warmte daarvan en besluit om nog 'n slaapie in te werk. Anastasia het by die ingang van my woud slaapkamer gestaan. Sy sien dat ek wakker is en sy sê dadelik, mag hierdie dag jou begroet met seëninge, Vladimir, en ek nooi jou uit in ruil daarvoor om dit terug te groet met 'n seëning van jou eie. Enigste ding moet asseblief net nie skrik nie. Sy klap haar hande en gelyktydig staan die pels op. Ek was stom geskrik toe die besef neerdaal dat dit nie net 'n harige pels was nie. Daar begin 'n ijslike beer versigtig uit die skuilgat kruip. Dit ontvang 'n klappie van goedkeuring van Anastasia. Die beer lek haar hand en begin stadig wegstap in die woud in. Dit het later gebleik dat sy belladonna kruie by my kopkant gesit het en die beer daarna langs my laat lê het, sodat ek nie sou koud kry nie. Sy het haarself buitekant opgekrul by die ingang van die skuilgat. Hoe kon jy so iets aan my doen, Anastasia? Hy kon my in stukke verskeer het of my doodgedruk het. Allereers, dit is nie 'n hy nie, maar 'n sybeer. Sy kon absoluut niks doen om jou te beseer nie, het Anastasia gereageer. Sy is baie gehoorsaam. Sy geniet het wanneer ek vir haar take gee om te doen. Sy het glad nie eers geroer deur die hele nag nie. Net haar neus teen my been kom druk en salig stil gelê. Sy was so gelukkig. Sy het wel 'n klein rukkie gegee, wanneer jy jou arms in die lug gewaai het en haar op haar rugkant geklap het. Hoofstuk 6 Anastasia se oggend. Anastasia gaan teen skemerbed toe en slaap in een van die skuilings wat uitgehol is deur die diere van die woud, meestal in die beer se skuilgat. Wanneer dit warm is, kan sy direk op die gras slaap. Die eerste ding wat sy doen wanneer sy wakker word is om 'n offer te bring van 'n uitbundige uitbarsting van blydskap vir die opkomende son, vir die nuwe spruite op die takkies, tot vir die nuwe spruite wat opkom uit die aarde. Sy raak hulle aan met haar hande, streel hulle, soms plaas sy iets terug op hulle plek. Dan hardloop sy na die klein bome en gee stamp teen hulle stamme. Die boomtoppe skud en stort iets so styfmeel of dou op haar neer. Dan lê sy op die gras en spandeer omtrent 5 minute om haar salig te rek en strek en te wriemel. Haar hele liggaam word bedek met iets wat lyk soos 'n bevochtigende room. Dan hardloop sy en spring in haar dam, spat water rond en duik onder die water in. Sy is 'n fantastiese duiker. Haar verhouding met die diereryk rondom haar is baie soos mense se verhoudings met hulle troeteldiere. Baie van hulle hou Anastasia dop as sy haar oggendroetine doen. Hulle nader haar nie, maar al wat sy moet doen is om in een van hulle se rigting te kyk en die geringste gebaar van uitnodiging te maak. Die gelukkige ene sal dan opspring van sy plek en draf na haar voete.
Ek het een oggend gesien hoe sy speels gekskeer met 'n wyfie wolf, net soos iemand sou speel met 'n familiehond. Anastasia klap die wolf op die skouer en storm weg teen volle spoed. Die wolf agtervolg haar vinnig en net wanneer sy byna opgevang het met Anastasia, steeds aan die hardloop, spring sy skielik in die lug op, stoot haar terug met beide voete van die stam van 'n boom en storm weg in 'n ander rigting. Die wolf kon nie betyds stop nie en hardloop aan verby die boom, maak naderhand 'n U-draai en jaag weer die lachende Anastasia. Anastasia gee absoluut geen gedagte aan voeding of kleding vir haarself nie. Sy loop naak of semi-naak rond. Sy onderhou haarself met sedernete, verskeie kruie, bessies en sampioene. Sy eet slegs gedroogde sampioene. Sy gaan maak nie neete of sampioene by mekaar nie. Stoor geen kosvoorrade op nie, selfs vir die winter nie. Alles word vir haar voorberei deur die menigte van eekorings wat woon in hierdie dele. Eekorings wat neete opstoor vir die winter is niks buitengewoons nie. Dis wat hulle oral oor doen, volgens hulle natuurlike instinkte. Ek was getref deur iets anders. As Anastasia haar vingers klap, sal enige eekorings naby kompeteer om eerste op haar uitgestrekte hand te spring en haar 'n reeds afgeskilde sederneet te gee. Wanneer ook al Anastasia haar gebuigde been teen die kant van die knie slaan, maak die eekorings 'n tipe geluid asof om die ander te roep en hulle almal sal dan gedroogde sampioene en ander voorrade bring en dit voor haar opstapel op die gras. Hulle doen dit, wil dit my voorkom, met 'n groot mate van plesier. Ek het gedag dat sy hulle geleer het, maar Anastasia het my vertel dat hulle reaksies, so te sê, instinktief is en dat die ma-eekoring haarself die klein eekoringkies dit aanleer deur die voorbeeld te stel. Miskien het een van my vroeë voorvaders hulle een keer geleer, maar dis meer waarskynlik dat dit is wat hulle veronderstel was om te doen. Teen die tyd dat winter begin het eekorings vele meer voorrade opgestoor as wat hulle kan opgebruik vir hulle self. Op my vraag, hoe voorkom jy dat jy vries gedurende die winter sonder die regte klere, het Anastasia geantwoord met 'n vraag van haar eie. Is daar in jou wêreld geen voorbeelde van mense wat die koue kan weerstaan sonder enige klere nie? Dis toe dat ek onthou van die boek wat handel oor Porfiry Ivanov, wat kaalvoet rondloop en net 'n kort broek dra, maak nie saak hoe koud dit is nie. Dit het vertel in die boek hoe die fasciste, wat die uithou vermoë van hierdie buitengewone rus wou toets, hoe hulle koue water oor hom gooi in minus 20 grade ys en dan hom naak in die motorfiets sy motor te laat ry. In Anastasia se vroeë kinderdae het sy buiten haar moeder se melk staat kon maak op die melk van baie verskillende diere. Hulle het haar vryelik toegelaat om te soog. Sy maak absoluut geen ritueel van etenstyd nie, sit nooit aan om te eet nie, maar pluk bessies en spruite van plante terwyl sy loop en aangaan met haar aktiwiteite. Teen die einde van my 3 dag oorbly saam met haar kon ek nie aan haar dink, soos ek tevore gedoen het met ons eerste ontmoeting nie. Na alles wat ek gesien en gehoor het, het Anastasia vir my verander in een of ander wese, maar nie 'n dier nie. Want sy het 'n baie hoë vlak van intelligensie gehad en dan haar geheue. Haar geheue is van so aard dat sy, natuurlik, niks vergeet van wat sy gehoor of gesien het of enige sekonde van die tyd nie. By tye het dit voorgekom asof haar vermoëns ver bo die begrip van die gemiddelde persoon blyk te wees. Hier dieselfde houding teenoor haar is iets wat haar erg stres en ontstel. In teenstelling met sekere mense wat ons weet ongewone vermoëns het, mense wat hulself in 'n aura van misterie en eksklusiwiteit omvou, probeer sy om te verduidelik hoe die onderliggende meganisme werk van haar vermoëns, om te bewys dat daar niks onnatuurlik is aan mens of in haar nie, dat sy mens is, 'n vrou, en het sy herhaaldelik gevra om dit in gedagte te hou. Ek het dit in gedagte probeer hou daarna en om 'n verduideliking te probeer kry vir hierdie buitengewone verskynsel. In ons gemeenskap werk jou breins om 'n lewe vir jou te maak, om kos te bekom, om te eet en seksuele instinkte te bevredig. In Anastasia se wêreld is geen tyd, hoe ook al, daarop gespandeer nie.
Selfs mense wat hulle in 'n situasie soos die Laikoffs bevind, moet gedurig hulle gedagtes skenk aan hoe om hulle self te voed en skuiling te hê. Hulle kry nie dieselfde hulp van die natuur soos Anastasia nie. Daar is allerhande soorte families of stamme wat ver van die dorpe leef, wat ook nie geseën is nie. Volgens Anastasia is dit omdat hulle denke nie rein genoeg is nie. Die natuur en die diereryk voel dit aan.